Môre almal, baie dankie dat julle hier is en dankie dat julle tyd afgestaan het om vandag saam met ons te dink aan die miljoene mense wat jaarliks op ons wêreld se paaie sterf en aan die families wat agterbly wat regtig probeer hulle lewens weer optel en aangaan met hulle lewe. As een van daardie mense weet ek presies wat dit is om te voel om jou lewe te probeer optel nadat iemand op pad ongeluk gestaan het. Maar vir julle gou so 'n klein bietjie agtergrond gee van die World Remembrance Day. Daar's min mense wat dit weet en ek is nogal verbaas baie keer as ek veral met ons verkeersdienste praat wat ek baie mee werk, dat hulle nie eens weet daar bestaan so 'n dag van World Remembrance Day vir road crash victims en hulle werk elke dag daarmee. So in 1995 het Bridget Chandri van Road Peace. Nou Road Peace is die heel eerste NGO wat gestig is van padveiligheid bevorder het. So sy het toe nou al die ander organisasies gekontak en hulle het saamgegaan na die World Health Organization toe en vir hulle gepraat oor hierdie dag. En toe in 2005 het die United Nations in hulle algemene vergadering besluit dat die 3de Sondag in November elke jaar toegewys sal word aan die World Remembrance Day for Road Traffic Victims. So van daar af was dit sover elke jaar op die 3de Sondag en dit het nou al so ver gegaan dat daar in 2007 het 18 lande deelgeneem hieraan. In 2009 was daar al 30 lande wat daar al deelgeneem het. En hierdie jaar is die Drive More Safely se 3de jaar wat ons deel is van die United Nations se World Remembrance Dag. Hierdie funksie is ook op die United Nations website, so julle kan daar gaan. Ons is so gelukkig om 'n video van die filmverrigtinge te maak vandag. Dit gaan ook na die United Nations. So Mcgregor sal dan lekker ver gaan in die wêreld hierdie keer met World Remembrance Day. So dis my ongelooflike voorreg om vandag vir julle Minister Donald te verwelkom en aan julle voor te stel. Minister, thank you so much for taking your time to come and join us in your busy schedule. I know being a politician, you are very busy and in road safety very used to it. So thank you so much for giving the time and being with us. Ons gaskin vanmôre Pierre van Westhuizen, Pierre die baie dankie dat jy ingestem het om vir ons te kom. Vermaak met jou ongelooflike talent. Ek het Pierre geworship en ek het dit luister ons. Ek hoop jy gaan dit ook vandag doen. Ek het ons 'n paar gaste, die burgemeester het om verskoning gevra. Hy gaan dit ongelukkig die maand die weet ander verrigtinge. Welkom aan ons raadslid, aan ons gas, baie dankie dat u hier is. John Bond van die BAD organisasie, kan dit ongelukkig ook nie maak nie. Sy dogter is so 3 jaar terug in 'n voetgangerongeluk oorlede en dit was sy eerste World Remembrance Day. Ek het nie geweet daarvan nie, sy familie het vir hom gesê, hy neem dit nie so goed nie, so ons maak net vir hom verskoning. So aan die res, Dominee Johan, baie dankie dat jy ons ingestaan het vir vandag en dat jy bereid is om vir ons die boodskap te bring. Dominee Prins, ons is bly om te sien, jy is hier so, dit lyk goed. En almal verder, baie welkom en ons hoop julle geniet die dag saam met ons, baie dankie. Ek gaan met ons Dominee oorgees en ek kan aangaan met sy werk. Ja, goeiemôre van my kant af. Môre Dominee. Dis lekker om hier te kan wees. Ek het al een keer lang nadat ek aangekom het by die kerkgebou gery. Maar dit is lekker om binne te kan kom en te kan sien hoe die binnekant lyk en sommer net om saam met te wees môre. Dit is vir my voorreg en dankie daarvoor. Is daar 'n bekende gesig of twee wat ek sien vanmôre hierso. Dat ek ook wel hier 'n paadjie gestap het. Maar ja, mag die Here sommer net vandag vir elkeen van die seën en mag nie naby wees
hierdie spesiale dag waar ons kom dink aan padsterftes en aan mense wat weggeval het as gevolg daarvan. En mag jy ervaar die Here is vandag spesiaal, ook vir u wat deel is, as ek dit so kan stel, van hierdie statistieke. Spesiaal vir u kom omvou met sy liefde en sy genade en sy teenwoordigheid. Ek gaan vra dat ons stil word en kom ons vra vir Here om net vandag te seën en alles wat gebeur. Here, dankie dat ons vanmôre so as gemeente kan saamkom, as die kinders kan saamkom, ook saam te kom bid, Here, vir u leiding, vir u nabyheid, vir u troos, vir u vrede, ook in hierdie diens. Here, waar ons dink aan slagtoffers van pad-ongelukke, aan mense wat op sulke baie keer onnodige maniere, Here, tot 'n einde kom. Dan weet ons, Here, is u ook vanmôre hier om ons te kom naby wees, om ons te kom troos, om saam met ons ook vandag te kan terugdink, en ons vir ons die krag te kan gee, om ook die mense wat nie hier saam met ons te kan herdenk. Ag Here, ons gebed vanmôre is dat u hierdie diens sal seën en alles wat hier gaan gebeur sal seën. Elke spreker, ons sanger, ag ons elkeen wat hier is vanmôre, al die verrigtinge hierna. Vader, dat ons vanmôre terugdink aan die mense wat nie saam met ons hier kan wees nie. Dat ons te midde daarvan, Here, ook nog u verheerlik en naam alleen groot maak ook vandag. Dis ook ons gebed, Here, mag ons saam wees regtig net u verheerlik. Mag dit bydra dat die koninkryk so 'n stukkie nader kom. Dankie dat u vir ons lief is, dankie dat u vir ons omgee, en dankie dat u altyd deur die Gees by ons is. Ons eer u daarvoor in Jesus se naam. Amen. Die Here Jesus wil elke kom groet vanmôre met sy genade, wat hy so vrylik oor elkeen van ons uitgee elke dag. Sy liefde waarmee hy elkeen kom vashou en vertroos, en kom sê maar jy is myne en ek sien niemand so uit na hand uitdruk nie. Natuurlik sy krag, die Heilige Gees, wat elke oomblik met ons elkeen is. Mag hy elkeen dit so beleef. Toe ek die tema van vanoggend se diens kry, wil jy vir my sê dat dit van ons paai vertel stories, die tema van vanoggend. Ek dink nogals oor dit, oor wat preek mens oor paai, wat preek mens oor ons paai wat stories vertel, en ek dink as elkeen van ons gaan terugdink oor ons lewenspaai, tot waar ons vandag is daar so baie stories wat ons kan vertel. Mooi verhale, maar ook slegte verhale. Bakens in ons lewens, wat iets sê van wat gebeur het in daai moment in my lewe. En goed wat herinneringe terugroep wat nie noodwendig altyd lekker is, maar wel iets is waar ons kan leer. Iets is wat vir ons meer volwasse kon maak in 'n sekere opsig. Wat vir ons kon toerus, vir ons kon krag gee, vir daai volgende punt in ons lewe, waar ons dalk weer 'n baken moet oprig. 'n Baken wat vir ons iets herinner van 'n spesifieke gebeurtenis. En ek het gaan kyk en ek het gedink, wel, die bekendste verhaal, die bekendste pad, wil ek amper sê wat ons in die woord kry, buiten die uittog uit Egipte, en so baie ander paaie wat ons van lees in die Bybel, is sekerlik die verhaal, die pad wat Jesus moes stap. Die pad wat Jesus moes stap na Golgotha. En wat dit alles vir ons beteken, wat dit alles vir ons inneem, wat daai verhaal alles vir ons wil sê. Daar wil ek kortliks Johannes 19 vers 17 tot 21 aan die voorhou. So het dit dan gebeur dat hulle met Jesus kon doen wat hulle so lank al beplan het. Jesus het van die vesting van Pilatus afgestap met die kruis oor sy skouer. Hy, met die klomp mense, is na die plek van die kopbeen toe. In Hebreëus het die mense van Golgotha gepraat. Daar het hulle aan die kruis opgehang om doodgaan te gaan. En saam met hom het hulle nog 2 kruise gekruisig, een aan elke kant, met hom in die middel. Pilatus het ook 'n nota geskryf en dit aan Jesus se kruis laat vasmaak. Dit het gesê waarom Jesus gekruisig is. Hy
Hy het geskryf, Jesus uit Nasaret, die koning van die Jode. Pilatus het die nota in 3 tale laat skryf, Hebreeus, Latyn en Grieks. Die kruise het vlak by die stad gestaan. Baie Jode het daar verbygestap en gelees wat Pilatus se nota gesê het. Die leiers van die priesters, wat baie ontevrede daaroor was, is reg na Pilatus toe. Moet asseblief nie skryf koning van die Jode nie. Dis nie reg nie. Skryf liewer. Hierdie man het beweer, ek is die koning van die Jode. Ek gaan met my hand staan, die ligte van boven maak dat hy weer plaats, en so kan ek sien. Wanneer ons Jesus ontmoet, want hy begin met sy werk hier op aarde, is hy op pad. Hy's 'n man wat die hele tyd beweeg. Ons weet dat navorsing sê Jesus het maar teen 'n gemiddelde spoed van so 3 km/h omtrent gestap. So nooit vinnig nie, maar altyd op pad. En as ons Jesus leer ken waar hy op pad is hy altyd op pad ergens hier om die koninkryk van God te gaan voorkom. Altyd ergens hier op pad om vir mense te gaan sê wat God se koninkryk behels. Dat God se koninkryk liefde is, vrede is, genade is. Dat God se koninkryk mense intrek, plek maak vir mense. Hy's altyd op pad terwyl hy mense leer. Op pad saam met 'n klomp volgelinge wat kyk wat hy doen, luister wat hy sê, probeer optree soos hy optree. Probeer nadoen wat hy doen. Hy's altyd op pad omdat hy geen aardse heenkome het. Jakkals het gehad, sê hy vol sy neste. Maar die seun van die mens het nie eens 'n klip om sy kop op neer te lê. Altyd op pad. Op pad na Lazarus toe wat gesterf het. Op pad om die dogtertjie van Jairus te gaan aanraak sodat sy weer kan lewe. Hy's op pad om verhoor te word. Jesus se paai vertel vir ons stories van siek mense wat gesond gemaak is. Van dooies wat opgewek is. Jesus se paai vertel vir ons stories van blindes wat kan sien en lammes wat weer loop. Stikkende mense, wat hy weer kan heel maak, deur sy aanraking, deur die koninkryk van God, naby hulle te laat kom, en hulle weer heel te maak. Jesus se paai vertel van omgee stories vir honger mense, vir gewone mense, se swaar kry, se daaglikse behoeftes. En dan voed hy hierdie mense. Hy voed hulle geestelik, maar hy voed hulle ook fisies, met brood en vis. Paai wat Jesus loop is baie keer ongewoon. En ons lees ook dat hy op die water loop na sy disippels toe wat daar in 'n storm vasgevang is op die meer. Maar in hierdie loop op die water, in die pad wat hy stap, vertel hy vir ons iets van sy goddelikheid. Sê vir ons iets van wie hy werklik is, dat hy nie maar net 'n gewone mens is. Dat hy God is. Maar Jesus se paai vertel vir ons ook iets van sy menslikheid. Dat hy soos hy waarlik God is, ook waarlik mens is. As hy voor Lazarus se graf huil, bitterlik huil, oor sy vriend wat dood is. Sy vriend wat dood is, al weet hy is by magte om vir Lazarus aan te raak en om uit die dood uit op te wek. Huil hy, soos 'n mens. En daarom weet ons, uit dit wat daar gebeur, dat Jesus ook met ons empatie het. Dat ons ook terugdink aan mense wat nie met ons is nie, wat deur die dood weggeneem is. Jesus se paai vertel vir ons stories van sy lyding. Sy voet strompel op die Via Dolorosa, terwyl hy letterlik besig is om dood te bloei. Hy
vreeslike pad van pyn en smart. Die pad wat vertel van sy dood en sy dood uiteindelik in 'n kruis. Maar dan loop sy pad deur die kruis, deur die graf, tot by 'n opstanding, 'n lewe, 'n hemelvaart. En uiteindelik 'n troonbestuiging waar Jesus sit aan die regterhand van God. En vir elkeen van ons, vir my en vir jou, daagliks intree by die Vader. En soos Jesus se paaie, vertel ons paaie, my en jou paaie ook stories. Nie mooi stories noodwendig nie. Die paaie van ons land, wat merk op het, waar noodlottige ongelukke was. Paaie van wragstukke wat vertel van stukkende gesinne, gebroke liggame. Kruise wat vasgemaak staan teen bome en teen pale langs die paaie, teen drade wat ingeplant is langs die pad, op 'n toneel waar iemand gesterf het. Tragedies, waar lewens vroegtydig tot 'n einde gekom het. Deur 'n ongeluk, of deur die onverskilligheid van iemand, omstandighede, fisies, of bagges wat sy invloed laat geld het, agter die stuur van 'n motor. En so kry ons kruis op kruis op kruis, langs die paai van ons land, wat ons herinner aan die vreeslike gevaarlike motor, ongeluk, paaie, wat ons as mense mekaar mee doodmaak. Kruis langs ons paai vertel van stories van dood. Maar dit herinner ons ook aan Jesus se pad wat vasgeloop het teen 'n kruis, waar hy gesterf het, sodat ons kan lewe. Jesus se kruis wat leeg is, wat nie dood verkondig nie, wat ons nie herinner aan dood nie. Anders is die paai langs ons kruis langs ons paai. Maar Jesus se kruis wat ons juis kom oproep en kom sê, maar aan die ander kant hierdie kruise is dan lewe. 'n Ewige lewe. 'n Lewe van vrede, van genesing. 'n Lewe wat vir ons vandag te midde van baie vol kruise kom hoop gee. Hoop op 'n ewige lewe. Troos te midde van 'n klomp kruise. Wat lewens gedenk, wat nie met ons is nie. Daarom is ons die paai van ons land ry. En terugkyk op die paai van ons lewe. En ons sien die geplante kruise. Ons sien die merk op die paai. Ons sien die wragstukke. Mag ons te midde daarvan ook die kruis van Jesus sien. Die kruis van Jesus wat die baken op sy pad was. Wat geplant is, sodat ons te midde van dit alles altyd hoop sal hê. Sodat ons te midde van dit alles altyd sal kan opkyk en sal kan sê, maar ek weet, hier is nie die einde nie. Hier is nie die einde nie. Ek sal weer eendag sien die persoon wat nie met my is. Ek sal weer eendag hom sien of haar sien waar hy genees is, waar hy heel is, waar hy gebrokenheid wat veroorsaak is deur die padongeluk weggevat is. Verheer. Mag die kruis van Jesus altyd vir ons daai hoop gee. Mag dit ons ook motiveer om elke dag saam met Jesus sy pad te loop na ewige lewe. Sy pad te loop na 'n feesmaal saam met hom vir almal wat glo. Mag ons paaie die kruis van Jesus dra. Mag dit verander ook wat stukkend is.
geestelik, emosioneel en fisies, jy is hierdie hoop gee. Hoop op 'n ewige lewe. Amen. Vader, wat 'n voorreg is om terug te kan dink aan die pad wat U kom stap met hier op aarde, Jesus Christus. Die pad van pyn, die pad van smart. Elke voetspoor wat U vir ons gelos het, waarin ons kan stap terwyl ons nog hier op aarde is. En Here, as ons so terugkyk oor ons paaie, dan sien ons ook, Here, hoe ons pad vervleg word met U seën. Hoe U in ons seerkry tye tog daar is om ons op te help. Hoe U in ons hartseer tye van verlies, tye van stikkendheid, gebrokenheid, ook daar is, Here, om ons op te help om weer gesond te maak, weer heel te maak, weer hoop te gee, weer te laat aangaan, vir ons weer 'n blik te gee op die toekoms, dat U vir ons 'n ewige lewe bewerkstellig. Here, as ons stil word en ons dink vandag terug aan die mense wat nie met ons is nie, wat gesterf het op die paai van ons land, vriende, familie. En Here, kom ons na U toe in afhanklikheid. Ons kom plek by U koning. 'n Situasie wat eintlik tot 'n sekere mate nog buite ons beheer is. Ons kom plek by U, Here, dat U vir ons, deur die mooi land van ons, sal wysheid gee, sal leiding gee. Ook op 'n manier, Here, hierdie vreeslike statistiek van pakongelukke te kan bestuur, kan afbestuur, sodat ons baie veiliger kan raak en minder mense, Here, so op 'n wrede manier tot einde mag kom. Maar hou ons vas in hierdie tyd, Here. Hou ons vas as ons terugdink. Ek het gehoor van mense wat vanoggend juist nie kan wees nie, maar dit so swaar is vir hulle vandag, omdat 'n pad 'n geliefde weggeneem het. Kom hou hulle vas vanmôre, Here. Kom wees U daar vir hulle, met U vrede, met U troos. Kom wees U net naby hulle. Mag ons hand vat, Here, as ons hier uitgaan vanmiddag ook. En ook juist hierdie mense gaan herdenk. Mag die verhaal wat Mcgregor, Here, op die wêreld instuur, hierdie pragtige geleentheid, ook so 'n bietjie bewusmaking kweek van ons paai. En mag dat al hoe minder kruise langs ons paai vasgemaak word. Al hoe minder merke op ons paai wees, Here. Mag ons altyd die groot kruis van Jesus herdenk, wat ons lewe gee, ander kan nie dood. Ons eer U daarvoor, in Jesus se naam. Amen. My pad gestap het van iemand wat nie meer daar is nie, dan besef jy hoe die Here jou aan vashou deur elke tree wat jy gee, om na daai tragiese oomblik jou lewe weer op te tel. Dit is 'n baie moeilike pad. En ek het net nou, terwyl ons gepraat het, ek so net so gesit en dink aan eintlik hoe ongelooflik die Here is. Want die een oomblik ons aan jou alleen nie. Al voel jy jou hele wêreld val uit mekaar. En dan voel jy elke ding wat jy opbou is nou besig om plat te slaan. Dan sê die Here vir jou, kyk net om. En ek onthou eendag het iemand vir my gesê, Alida, as jy op jou laagste is jy die naaste aan die Here, want dan lid jy. En dit is die waarheid, wanneer jy absoluut op jou laagste in die lewe is, dan is jy die naaste aan die Here. Ek wil gou vir die geleentheid gee, voordat ek ons dan kan voorstel, om net 'n kruisie, 'n kers te kom aansteek vir hulle geliefdes. As daar iemand is wat vir ons 'n foto gestuur het nie, jy's meer as welkom, asseblief kom steek 'n kersie aan vir jou geliefde, en dan kan ek ons saam voorstel. Meneer Visser, asseblief, en Maria, kan ek nie dink nie, kan jy vir ons 'n kersie kom aansteek asseblief?
Goeiemôre geliefdes. Môre. Dit is regtig 'n groot voorreg om saam met julle te wees vanoggend. En in hierdie tyd wat ons dink aan ons geliefdes, het ek 3 liedere van inspirasie vir ons gebring. Die eerste lied is How Great Thou Art. En as ons by die koortjie kom, wil ek graag julle met saam met my sing, want wat ook al ons deurgaan, God is nog steeds 'n beheer. Al leef ons in 'n sondige wêreld, is hy nog steeds 'n beheer. En ons kan hom alle eer gee. Die tweede lied, sy naam is Ek sal bid vir jou. Die woorde is pragtig, dit sê, ek sal bid vir jou in die donker tye en selfs geluk. Ons gaan baie keer van ons deur 'n vallei ons lewens. Baie keer is ons op 'n bergpiek in ons lewens, met vreugde. Maar deur dit sal ons nog steeds met mekaar te deel en mekaar ondersteun. En dan wil ek eindig met 'n wonderlike verwerking van genade onbeskryflik groot. Want dit is wat ons van ons Here afkry. Wonderlike liefde en genade. So ek wil hierdie vraag die orkes te bedoel volg. En hy kan wat reageer en wat die okay. So die eerste lied is 'n groot lied, want God is groot. Ja, ek gaan dit vir Engels sing en My Savior God to thee.
In al ons omstandighede, laat ons nog steeds vreugde in die Here beleef. Daar is so mooi koortjie wat ek vir julle gou geleer voor die minister van maak. Dis 'n oulike Engelse koortjie. En die woorde is net wat sê, the joy of the Lord is my strength. Nee? The joy of the Lord is my strength. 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 Wil het probeer? Sal dit 'n bietjie laer is. The joy of the Lord is my strength. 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 Ag, dis so mooi, maar dan moet ek smile sê. Ja. The joy of the Lord is my As jy op die onderwys kom en jy weet niks van padveiligheid. Ek het niks gedoen. Vir my was padveiligheid. Ek het my veiligheidsskool aan, ek klim my kar en ek bly by die weg. Dit was my padveiligheid. So ek besluit dat ek op die Here vir my doen, sê ek het 'n padveiligheidsaktivisme, want hy weet dis waar ek 'n verskil kan maak. Was dit nogal 'n pad om te stap, want ek moes aankom by klomp deure om hierdie kennis op te doen, om te kan weet, dat wanneer ek met mense soos minste praat, dan moet ek ten minste weet waarvan ek praat. Want anders kan ek self uitdink. So dit het nogal baie gevat om dit te doen, en ek het 'n pad gestap, en ek het klomp mense met
voorgereg om hulle graag voor te stel en vir die woord te gee en ons 'n bietjie meer te vertel oor wat hom laat dink, wat padveiligheid aanbetref en wat vir hom die minister van vervoer maak in die Weskaap. En ek moet 'n bietjie spog. Weskaap is die beste in ons land in hierdie stadium wat statistieke bevat. Dit is ook die beste in ons land wat met alcohol en bestuur vorder in ons land. En Weskaap as die provinsie wat die initiatief gebring het om die wet te verander rondom kinderveiligheid binne sanitarye. So die Weskaap is 'n top provinsie op die stadium. Minister Kraan, baie welkom. Ja, vir die 17,000 mense wat omkom op ons paai. En ons kan nie so aangaan nie. If you look at the Western Cape stats, my predecessor Robin Carlyle, when he came to this department in 2010, set a target to halve the road deaths of 1,744 in 2010 within 5 years. He made good progress, but we are still down to what I call a stubborn level of resistance, round about 1,300 in the Western Cape. And if you work that out, it's roughly over just 100 people per month. And if you look at who's dying on our roads, it's 47% are pedestrians. And 61% of those people have ethanol in their blood. So it shows that those pedestrians were ingesting some alcohol. So obviously, the old adage that alcohol and roads don't mix is a key component. And I must say the one thing that my department has succeeded with the reintroduction of the Drager, en jammer dat ek Engels gesels, maar ek doen dit eintlik in selfverdediging, want there's these road safety terms in Afrikaans is a little bit of a tongue twister. But with the reintroduction of the Drager, following a court case about in 2012, we reintroduced the Drager in 2016, August, and since then we've put in random breath testing. And our statistics show that the average driver behind the wheel, we had 3% people caught in our roadblocks, and we are now down to basically 0.8, percent. The world standard is Australia. They're at 0.2. But in Australia, you just don't even think about getting behind the wheel of a car because the likelihood is you are going to get caught. And I think that's the key to this issue. But the real cost is the cost of the human suffering and the families. Because that goes far beyond the cost of the 162 billion, the financial cost. And if one looks at it, it's largely young men between the ages of 18 and 32 who are dying on our roads. And it's just probably too much testosterone and a basic culture of lawlessness that I ascribe to these horrific statistics on our roads. And if one could wave a magic wand, one would really want to do that, is just to change the hearts and minds of people who are behind the steering wheel, to respect other road users, and just to obey the law. I tell you, if we did that alone, we would halve these statistics down to the target which Robin, my predecessor, set some time ago, and get it down to 800 or below. And really, that is what should be happening. If any of you do want to, you spoke about
Mother Google, but you can Google Safely Home to get all the statistics and what our plans and programs are in the Western Cape government as we approach another holiday season, where one hopes that, people will just slow down. Because the 4 killers on our roads are speed, and a recent entrant, distracted driving, trying to send SMSs while you're behind the wheel. We had a few of that. And then alcohol and fatigue. Those are probably the 4. Funnily enough, wheels, car defects is only 8%. And those are the numbers. So we need to focus on where that is. So I've said to my department, and I've said to the RTMC and the National Minister, we must shift our focus to the drivers. Because 81% of the fatalities are drivers, and you need to put your effort in where you're going to get your results. And that's what we are busy doing. We're looking at the legislation, and I want to do the yin and the yang, the stick and the carrot approach, where we change the legislation so that if you do happen to kill someone on our roads, you go into a whole evaluation session and rehabilitation, and you assess whether that driver is culpable and whether he or she should have the right to drive on our roads. And I will take people to court. I will set it up, because we've got to protect the other road users. And if you don't behave yourself on our roads, I don't believe you should have the right to drive on our roads. And the chair of the RTMC, and I said, does the law empower me to do this? And he said, take a few test cases to court and see where we get. And that's the thing that has really disappointed me, is the slowness with which government operates. I'm a very impatient person, and I really wish I could do more, faster, in order to get the kind of results we all want. Because if you look at road safety, technically we follow the 4 E's. The first one is evaluation. In other words, we have data to help us plan properly. Secondly, engineering. If there are hotspot areas, we have to look at them to see whether there's anything from an engineering perspective that needs to be done in order to reduce the risk in that area. Thirdly, there's the issue around enforcement. And in my department, we have some 300 odd patrol cars and about 500 people who patrol 34,000 kilometers of road network in the Western Cape that falls under my department. And then education. We've got to start with the children when they're young. And actually the most vulnerable road users are the little pickies. A lot of people who walk around because actually the frontal lobe of your cerebral cortex doesn't really develop fully until you are 10 years old. So those children are unable to assess the risk to them as pedestrians as they wander around. And where we've had interventions in a number of our townships near the Shebeens, we've seen the statistics coming down. The other thing we're focusing on is our district safety plans. We've rolled it out in the Overberg area. We launched it on the West Coast a couple of weeks ago. And over time, and here I'm impatient again, I'm told it's going to take another 2 years. We need to get all 5 districts, including areas like Mcgregor. But really the solution does lie in partnership met gemeente soos U en Alida hulle, wat hulle bystand gee aan padveiligheid in die toekoms. So, ons gaan ook konsentreer op wat ek noem big data. The fourth industrial revolution is the confluence of big data, connectivity, and artificial intelligence. That is how we are going to manage better and more effectively in the future. And we must grasp that technology, build that database so we can make better informed decisions and communicate
more importantly, with our various communities in the Western Cape and South Africa. I believe that that is the future, and we must grasp it. But the one thing in government we must never forget is that we can't do it on our own. We have to build those partnerships and those communication channels so that we can succeed in reducing wat ek net noem die slagting op ons paai. It simply has to change. I thank you for this opportunity, and it's been a privilege for me to spend a little time with you in Mcgregor. And I think what Pierre said to me last night when we were sitting having a bite to eat, something I'll take away with me, Pierre. And he said to me, what his guiding light in life was someone telling him, take your passion and make it your mission. So thank you for that takeaway. And I think the leader's done just that. Thank you so much for the videos I have. Rose has become my passion, and I eat, sleep, and drink roses. So, very verbal on that, and I think if you're good with me on the side of the road, you will have noticed that I do not keep quiet. So, I'll easily tell you why you got one battle up. At least, thank you so much, Alida. It's such a wonderful pleasure to have you here, and it is so good to know that we have a partnership that's built on passion. Because I still believe, and from the day I die, I will believe that when you have the right passion, you can achieve something. If I didn't have the passion, I wouldn't stand there today, and I wouldn't have driven this to get to where I am today. So thank you again for telling us that you are prepared to do partnerships with us, and that we can go forward and make our roads a safer place to be on. Thank you so much. Nou ja, baie dankie. So ek vandag vir hierdie mense 'n smaakprys gegee. Nie omdat ek sê jy hou nie, maar omdat ek vir jou wil sê dit is oorraai om nog te werk. Daar's niks fout daarmee nie. Dis iemand wat in jou hart is, en dis iemand wat altyd in jou hart sal bly. En toe ek Pierre se goed nagevors het om te hoor hoe sing hy, want ek nie sy musiek ken. Die heel eerste lied wat ek van Pierre gekry het, was I Walk With God. En dit het my laat besef dat daar nie smaak kry, sê vir my, I walk with God, no matter what happens, I walk with God. Ek kan vir jou vra dat Marianne vir my kom, en dat meneer Kolijn, meneer Visser vir my kom, en dat Dominee vir my kom, en minister Grant, en Pierre, en wie was dit van meneer, ek kan nie onthou nie. Meneer Barn is ongelukkig dan nou hier nie. Ja, dis die ouens wat kom, asseblief dan.
en dat daar altyd iemand is wat wel luister en iemand wat wel genoeg omgee. Ek is onderwyser is harte genoeg stem. Baie dankie. Ongelukkig is inspekteur Giebel van die provinsiale verkeer van Worcester het verskoning, ek het nou 'n boodskap nie gou gekry. Hulle het blykbaar 'n krisis, ek weet nie wat die krisis is nie, maar hy kan ongelukkig nie hier wees nie. So ek gaan vir Domie vra om vir ons af te sluit en dan gaan Neil vir ons die bedankings doen en dan gaan ons 'n bietjie lekker tee drink dan in die saal. Ek gaan nie nou die mikrofoon weer opsit nie. Kom ons maak die oor toe en kom ons vra die Here ook sommer net saam met ons sal wees van hier vorentoe. Here, wat 'n wonderlike oggend. Wat 'n wonderlike voorreg, Here, om deel te kon wees hiervan. Here, waar ons kon hoor mense se harte se passie hoor ook rondom padveiligheid, Here, omdat dit regtig so 'n groot probleem in ons land is. Maar ons net kom bid, Vader, dat U vir elkeen van hierdie persone wat dit hulle lewenspassie maak of dit hulle lewensdoelwit maak, wil ek amper sê om te verseker dat ons baie veiliger is in die toekoms, Here, dat U vir hulle sal bystaan, vir hulle sal seën, Here, vir hulle sal help, Vader, die krag van die Gees om al die struikelblokke wat voor hulle is, die weg te kan ruim, Vader, sodat hulle drome rondom padveiligheid in hierdie pragtige land van ons sal waar word, Here. Om die statistieke af te bring en Here, ons weet ons met groot droom, dan bereik ons wel iets in die lewe. En as ons dink aan 0.2% van Australië en ons trek by 0.8% hier in die Weskaap, en ons kom bid, Here, dat U vir ons sal help as, nie net as Weskaap, maar as 'n land van Suid-Afrika, met die statistiek van ons ook te kan kry, dat dit kan kompeteer met 'n land soos Australië. Ons weet, Vader, binne in U hand is alles moontlik, en as ons dit vir U gee en vir U vra, vir U vertrou, om ons te lei ook hierin, Here, weet ons, dan is dit ook haalbaar. En dan, Here, sal ons seker geleenthede soos hierdie hou, Here, en al hoe minder mense wees, wat na vore kom, wat geliefdes in die dood afgestaan het. Want ons weet, Vader, wanneer ons ook binne die wet beweeg ons ook binne U wil, Vader. Want ek vir ons so mooi leer, dat ons altyd ook die landswette moet gehoorsaam, en wanneer ons dit doen, gehoorsaam ons U ook, dan eer ons U ook, want U tog die mense wat die wet maak, hoe ons aanstel. Ek wil bid, Here, dat U ons sal seën, maar ons uit mekaar uitgaan. En mag elkeen van ons se paaie ook getuig van U liefde, van U genade, van U nabyheid, van U lyding. En mag dit wat ons vanmôre hier ook gehoor het, Here, kan gee vir ander mense, en hulle ook troos daardeur. Dankie dat ons kan bid dat die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader, die gemeenskap en die kragtige werking van die Heilige Gees met ons elkeen sal wees en bly, elke oomblik van elke dag. Amen. Eerstens wil ek vir Alida baie dankie sê vir die wonderlike geleentheid wat sy koördineer het vandag. En ek dink almal van ons kan, soos Alida, soos minister Grant en soos Pierre, met entoesiasme en passie ons werk doen. Want as die vir sulke mense is nie, is ons lewe en samelewing van vandag nie meer so veilig is. So ons wil vir julle baie dankie sê vir alles wat julle doen en vir jou Pierre wat so wonderlik gesing het. Dit inspireer mense om jou werk beter te doen en met meer entoesiasme te doen. Dan wil ons ook net vir Raadslid baie dankie sê dat jy teenwoordig is en verskoning vir John Bond wat Alida klaar voor gedoen het. Anthony Hall van Raal wat nie is nie. En dan Dominee Johan Dorfling vir 'n pragtige boodskap wat jy vanoggend vir ons gebring het, wat baie ingeskakel het. Dit is 'n paar hartsnare wat getrek.
Dan het ons net 'n paar plekke en 'n paar persone. Ek gaan nou nie vir elkeen sê presies wat hy gedoen het, maar ek gaan net die name noem. Ons wil vir hulle en die instansies baie dankie sê vir hulle bydrae. Dit was onder andere Green Gables, Lavender Cottage, Open Kitchen, fasiliteite van NG Kerk Mcgregor, Amre, Sasko, Pick n Pay, Mooivallei, Corrie, Geraldine wat ook gehelp het, en dan Janine, Lords Wyne, Bemind Wyne, Spar Robertson en ja, dan 'n paar van die plaaslike inwoners wat ook goed geskenk het. Dan 'n spesiale woord van dank aan Marianne Klein wat vir Alida baie gehelp het met ondersteuning rond bel en rondryery. Dit het vir haar baie gehelp. Dan Freddie Pret wat ook 'n regterhand was vir Alida, dan vir jou moeder. En dan ook al die mense wat gaan help na die tyd met die tee en die kos wat bedien word in die kerk, sal vir elkeen wat 'n bordjie eet gebring het. Dan ook vir elkeen wat hier is. Ons wil vir julle dankie sê dat julle tyd afgestaan het om saam met die ander mense, nie dat ons noodwendig mense afgestaan het aan die dood, die pad ongelukkig, maar dat julle ook hier is om ander mense te ondersteun. Dit is nie altyd lekker as mense iemand afstaan aan die dood nie. Vir alles as mense verstaan hoekom dit gebeur het hier. Maar dan kan mense maar net dankie sê vir die hemelse Vader wat daar is, wat die mense ondersteun. En wat op een vandag mense altyd weer terugbring na hom toe, dat mense kan verstaan en probeer sin maak in wat gebeur. En dit is net die hemelse Vader wat ook vir ons kan verduidelik. En indien ek julle met uitgelaat het vir ons om verskoning, en ons hoop julle geniet die vrugte van verder sal wees.